Vertel ons bietjie van Maxine. Is dit 'n werklike persoon? Is dit slim tegnologie wat gebruik word? Gee ons 'n bietjie agtergrond rondom dit. Alhoewel Maxine 'n digitale agent is, het ons vir haar 'n persoonlikheid gegee. Jy kan gaan kyk hoe lyk sy en ek dink sy's nogal mooi en sy kan lekker met jou gesels en toets haar bietjie as jy met haar gesels. Sy sal baie ingelig met jou gesels oor die mark en oor pryse. En wat Maxine reg kry is om daai oorgang te wees tussen eintlik 'n baie komplekse omgewing vir boere, die digitale omgewing wat dit partykeer vir 'n boer ongelooflik scary kan wees om op hierdie platforms te gaan. Maar deur middel van Maxine maak sy dit vir jou maklik om toegang te kry tot hierdie omgewing. Maar die gemoedsrus wat boere het, solank hulle met Maxine kommunikeer, hoef hulle nooit bang te wees dat hulle self aan 'n markrisiko gaan blootstel en laat Maxine nou dalk skelm hier 'n deal met hom gaan doen nie, want Maxine is afhanklik van 'n kontrak en elke slag as daar 'n kontrak finaal gesluit word, is wat ons noem there's a human in the loop. Met ander woorde, daar's 'n werklike mens betrokke by die sluit van daai kontrak. So boere kan baie lekker met Maxine gesels, hy kan 'n prysnavraag doen, hy kan wat ons noem enroll op die stelsel via Maxine, hy kan selfs 'n order plaas op Maxine, hy kan begin onderhandel via Maxine en die mark leer ken wat die beste prys vir hom is. Maar daar's geen risiko tot en met 'n boer 'n kontrak geteken het nie. Hand op papier gesit het en gesê, "Right, nou is ek happy met hierdie transaksie wat Maxine vir my gebring het." Op die Mat met MX.